As iemand vandag sou opdaag in jou lewe en vir jou die vraag vra, hoe lyk jou geloof? Hoe sou jy antwoord gewees het? As iemand jou vandag sou vra, beskryf vir my of verwoord vir my jou geloof en hoe jy dit prakties uitleef, wonder ek wat jou antwoord sal wees. Ek meen ek en jy het geloof. Daarom kom ons bymekaar. Ons gaan nou-nou bymekaar kom in hierdie gebou. Um daarom bid ons saam, daarom lees ons saam, daarom groei ons saam, want ons het geloof, ons glo in God, ons glo in in Jesus Christus, ons glo in die Heilige Gees, ons glo in sy woord, ons glo in gebed en al hierdie dinge. Maar onthou daardie belangrike woorde wats vir ons staan in in die woord, dat geloof sonder dade, geloof wat nie dade is nie, is dood. Dit bestaan nie. En daarom is dit so belangrik om te besef dat geloof nie net 'n woord kan wees in ons woordeskat nie, maar dit prakties uitgeleef moet word. En daarom word die vraag vermore vir my en vir jou eintlik dan as volg: Kan mense my en jou geloof raak sien? Kan hulle die diepte van ons geloof ervaar in hulle lewens selfs? Ek meen geloof is soos 'n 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 diepe geloof is soos 'n klein vuur wat wat brand in 'n in 'n droë veld. Dit word aangesteek en dit versprei en word groter en groter en groter. Jou geloof moet aansteeklik wees vir ander. Dit moenie net 'n woord wees nie. Daarom is mense so verward teesta want ons sê ons glo, maar ons lewe spreek nie daardie dade toe nie. Ons lewe nie volgens ons geloof nie. Ons ons lewe volgens die woord af en af, die die woord geloof. Ons sê ons het geloof, ons sê ons glo in hierdie ding, ons sê laat die Here se wil geskied, maar ons leef die teenoorgestelde. Vat gou 'n oomblik en stel jouself die dinge voor wat jou lewe totaal en alke verander. Met ander woorde, geestelike doelwitte. Wat is daar wat wat se geestelike doel wat ek kan aan dink? Ek meen ons geestelike groei. Ons wil almal graag groei, ons wil nie net hier onder bly nie, ons wil meer en meer van Jesus weet. Ons wil nader aan hom beweeg. Ons wil hom volg met alles in ons. Ons wil ons lewens so inrig dat ons hom volg met met ons hele wese en nie waar nie. Watter geestelike doelwitte is daar? Stel dit vir jouself gou vanaand voor. Watse uh, fisiese doelwitte is da? daar? Dalk wil jy gesonder leef. Dalk wil jy ontslaa raak van van daardie magie wat jy saam dra soos ek, um, wat ek sê aandra. Ehm watse doelwitte is daar? Watse prentjie is daar? Watse dinge is daar wat jy vermoure jouself kan voorstel en wat jou lewe totaal aanhaal kan verander. Wat dit ook al mag wees vermoure, God kan dit verseker oortref as dit in sy wil is. Wanneer ek en jy geloof het in hom, kan hy verseker hierdie dinge en die oortreffende daarb vir my en vir jou gee. Die woord beklemtoon dit juis vir ons in die fees Jes 3:20. Hy sê Hy moet geprys word. Hy wat mag het om deur die krag wat in ons werk, die Heilige Gees, sy gees oneindig meer te doen as wat ons vra of dink om te vra. Dit wat jy nou in gedink het, dit wat jy nou vra. So, my vra gaan jou vermoor. Hier's 'n paar vrae wat ek jou eintlik wil vra en wat ek jou gedagte wêreld eintlik in gang wil sit. Wat is die vraag wat jy vra in die lewe? Wat is die vraag wat jy vra in die lewe? Wat dink jy? Wat is die gedagtes wat jy huisves in jou gedagte wêreld, in jou hart en in jou lewe? Wat is daardie gedagtes? Is dit begeertes of die drome of die uitkyk op jou lewe besig om God se se plan vir jou lewe te beperk? Dalk sê jy vermore, maar Andre, ek ek kan nie hierdie ding doen wat God vir my vra nie. Ek kan nie geestelik groei nie. Ek sukkel, ek faal die heeltyd. Ek kan nie hierdie fisiese doelwit te instel nie want voor ek myself kry, dan het ek weer 'n doughnut in my hand en 'n lekker koppie koffie en dan vergeet ek om te gaan oefen of te gaan reg eet of wat ook al dit mag wees. Ek kan nie. Ek is te bang vir daardie verandering. Ek ek is bang ek slaag nie daarin nie. Uit my verlede uit en en ek het al soveel keer proe beur het ek dit net hier reg gekry en so my verlede maak my bang om hierdie stap te neem. Wat gaan mense van my dink as ek dit doen? Wat wat gaan mense van my dink as ek hierdie sê of hierdie manier uh prakties my geloof uitleef? Hulle gaan snaaks ding van my. Dit benadeel my eie ek. Dit stel my eie ek nie meer nommer 1 in my lewe nie. Ehm um, so ek benadeel myself wanneer ek dit doen. Uh, ek het nie tyd nie. Ek het nie tyd om om woord te lees nie. Ek het nie tyd om ehm um, af te staan in gebed nie. Ek het net nie tyd nie. Ek is so besig. Of as dit fisiese doelwitte is, ek het nie tyd om gym toe te gaan nie. Ek het nie tyd om gesond te eet nie. Ek is so besig aanray dat ek van van vergadering tot vergadering of krisis tot krisis. Ek eet wat ek kan kry en ek wanneer ek by die huis kom is ek moeg. Maar ek wil graag verander. Ek wil graag gesonder lewe, maar ek het net nie tyd nie. Daar's soveel verskonings, vriende. Daar is soveel verskonings hoekom ek en jy nie nader aan God kan beweeg nie. Hoekom ek en jy nie ons geloofslewe kan verdiep nie. Onthou, my en jou geloof wat net dade word nie, wat net oor gaan en aksies nie is dood. Dit bestaan nie. Ek en jy kan nie die Here behaag in so 'n manier nie. En nou word die vraag vir my en vir jou terwyl ek nou voorberei het is dit die diepte van ons geloofslewe is ons okay met hierdie oppervlakkigheid van ons geloof of begin dit ons pla is dit iets wat ons wil verander? Is dit iets wat ons bereid is om die verskonings eenkant toe te skryf en te sê ek wil hierdie stap neem. Ek wil hê my geloofslewe moet oorgaan in hierdie aksie. Matteus 17 vers 14 tot 16 en dan 19 tot 21 speel die verhaal af waar hierdie disippels nie hierdie man kon gesond kry nie. En hulle vra, hulle gaan na nou Jesus toe en hulle sê, "Maar Jesus, hoekom kon ons nie hierdie gees uitgedryf het nie? Hoekom kon ons nie hierdie man gesond gemaak het nie?" En hoor Jesus sê se woorde. Hy sê omdat julle geloof te klein is. Hy kon ons soveel woorde eintlik gesê het omdat julle geloof so oppervlakkig geraak het dat dit nie meer so diep is nie, omdat dit net 'n woord is in plaas daarvan dat dit 'n aksie is. Maar hy sê omdat julle geloof klein is sê hy vir hulle dit verseker ek julle sê hy vir hulle ook hy sê as julle maar geloof het so groot soos 'n mostersaadjie sal julle vir hierdie berg sê gaan staan daar ander kant en hy sal gaan niks sal vir julle onmoontlik wees nie jesus wou verseker nie die disippels veroordeel vir 'n gebrekkige geloof nie maar eerder aandui watter belangrike rol geloof in hulle en hulle huidige en hulle toekomstige bediening sou speel en veral in my en jou lewe. Hy probeer ons nie hierso demotiveer as ek dit sou kan stel nie. Hy probeer ons juist aanmoedig om te sê geloof is 'n belangrike rol in my en jou lewe. Ons kan nie die Here behaag sonder geloof nie. Die norm in vandag se lewe is dat ons kyk na die berg en ons vergeet om ons fokus op God te plaas. Ons is, ons uitkyk is die heeltyd op ons probleme, op ons berg, op ons situasie, op ons omstandighede en ons eie krag, ons eie vermoë, ons gaan na ander mense toe vir hulp. Ons ons raadpleeg nie, nie meer die Here nie, ons raadpleeg nie meer sy woord nie. Ons ons vergeet van God. Dit is die norme van vandag se lewe. Waar is ons geloof? Waar is ons geloof? Jesus sê sy eie woord. Hy sê as jy maar net geloof het soos 'n klein mosterdsaadjie, sal niks vir jou onmoontlik wees nie. Glooi jy hierdie woorde? Glooi jy Jesus se woorde? Onthou wat ek nou-nou gesê het, ons het geloof in God se woord, ons het geloof in God, ons het geloof in Jesus Christus, ons het geloof in die Heilige Gees. Maar glooi jy hierdie woorde wat Jesus vermore vir jou sê? as jy gloof maar net so klein is, soos 'n mosterdsaadjie daai diepte dan sal niks vir jou onmoontlik wees nie maar in vandag se vinnige lewe wil ons die boom sien en ons vergeet dat ons geestelike groei moet eers plaasvind daar is 'n proses van groei wat moet plaasvind alles kan nie nou dadelik gebeur nie En in ons innerlike lewe wil ons nou 'n ding hê. Ons wil geloof nou hê so sterk soos ek weet nie wat nie. Soos 'n groot monsterboom. Nee nee nee, dit werk nie so nie. Geloof so klein soos 'n monsterstaadjie. Dis waar dit begin. En dan begin hy groei plaasvind en al hoe meer groei en meer en meer en meer. En voor jy weet, is hy besig om skare te maak vir baie ander gelowiges ook wat vir my hartseer is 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 eintlik dat ehm um, dat die wêreld dat ek en jy as kinders van die Here dit werklik toegelaat dat dat ons geloof oppervlakkig begin raak. Dat ons is okay met met die woord geloof, maar nie met die aksies nie. Ons ons lewe spreek nie hierdie aksies toe nie. Hierdie die aksies van geloof is nie in ons lewens nie. Hebreërs 11 vers 6 sê sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Dan word die vraag vermore vir ons as my geloofslewe meer twyfel en meer verskoningse is as wat dit geloof is, is ek werklik besig om God te behaag. Is jy vermore besig om God te behaag in jou lewe? Is ek besig om God te behaag? Is ons werklik besig om ons geloof te verdiep, ons geloof uit te leef of is ons besig om net vas te hou aan 'n woordjie wat niks vir ons beteken nie. Ons Walt Chambers het hierdie woorde gesê. Hy sê geloof is 'n vaste vertroue in God. Nie aan die berg nie. Geloof is 'n vaste vertroue in God se karakter, wie hy is. Al kan jy sy weë op die oomblik nie verstaan nie. Jy sien, die probleem in vandag se tyd is dat ons sien al hierdie gawes in ons lewens en ons kyk vas aan hierdie berg En ons vergeet van wat God kan doen dat hy is die God wat alles moontlik kan maak. Hy is die almagtige God, hy is die alomteenwoordige God. Niks is te groot of te klein vir hom nie. Daardie God wat ek en jy dien, ons vergeet van hom en ons kyk vas aan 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 die aan die omstandighede. En ons sê ons ons kan nie verstaan wat hier aangaan nie maar ons hou nie vas in God se karakter nie. Hy sê geloof is 'n vaste vertroue in God se karakter. Al kan jy nie sy weë op die oomblik verstaan nie. Dan verder meer sê hy, as geloof in ervarings of situasies of omstandighede gewortel is, kan enige gebeurtenis ons geloof laat wankel. Maar daar is niks wat God of die almagtige realiteit van verlossing kan laat wankel nie. Wanneer ons vasgeanker is aan God, kan ons geloof nie wankel nie. Die vraag is nie wat dink jy jy is nie. Die vraag is nie of wat kan jou wat kan jou lewe beter maak nie of jou lewe beter pas nie. Die vraag moet wees wie dink jy is God? Dis die vraag wat ek en jy vermore moet opkonsentreer. Wat is die hoe lyk die lens waarna ons na God toe kyk? Hoe lyk die lens waarna ons na ons geloofslewe kyk? Dit is die belangrikheid van vermoere se boodskap. Rick Warren het gesê let the size of your God determine the size of your dream. Omdat jy aan Abraham se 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 verhaal, God het vir Abraham gesê Abraham, ek gaan vir jou 'n vader van 'n groot nasie maak. Jy gaan so baie kinders hê, jy gaan soveel afstammelinge hê. Vir Abraham was dit moeilik om te glo. Want hy het gekyk na sy huidige omstandighede. Sy vrou is te oud, hy is te oud. Ehm um, hulle kan die kinders sê nie hulle het nog nooit kinders gehad nie. Inteendeel het hulle hulle alsoop die jare probeer en daar het net niks gebeur nie. So sy omstandighede het het nie dieselfde gelyk soos wat God se prentjie was wat hy vir hom gegee het nie. Hy sê ek gaan vir jou jy gaan 'n vader wees van 'n groot nasie. Jy gaan baie afstammelinge hê. Maar vir Abraham was dit moeilik om te glo. Hy het geen kinders gehad nie en hy was ver in sy 90's gewees. As ek nou vandag 90 is en iemand sê ek gaan pa word, weet ek nie wat my reaksie sou wees nie. <laughs> maar ek dink Abraham het by homself gedink natuurlik God, ek weet alles is moontlik by jou. Ehm um, maar wat ook al jy sê. Ek, ek my omstandernisse spreek nie dieselfde as wat jy vir my spreek nie, maar ek ehm um, ek ek het geloof in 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 u. Ek het geloof in die karakter. Ek ek hou vas in wie God is. En dis dit God vir ag en dis het Abraham of kom ek weer probeer. En dis het God vir Abraham 'n preentjie gegee in Genesis 15 vers 1 tot 6. Ehm um, ek gaan nou nie die hele gedeelte lees nie. Jy kan dit gaan lees, maar hy hy vat hom buitentoe en hy hy hy, hy laat hom opkyk en hy sê wat sien jy hierso? En hy sien hy sien hierdie magtom sterre. Hy sê dit is hoe jy kinders jy gaan hê. Dit is hoe jy afstammeling jy gaan hê. Dit is jou familie Abraham. Nou ek weet nie van jou nie, maar dink gou-gou vir 'n oomblik, kyk na nou sy huidige omstandighede. Sy vrou kan kinders nie kinders hê nie kyk na nou die sterre en nou sê God vir hom, hoor jy gaan 'n familie hê so groot soos wat wat al hierdie sterre in die ligruimte is. Ek meen dit dit is twee verskillende wêrelde as, as jy as jy my myse so vra. Maar wat het Abraham gedoen? Hy't gekies om God te glo. Hy't gekies om sy geloof in God te plaas. En daarom het die, het hierdie ding 'n realiteit geword vir vir Abraham. Dit was nie net 'n 'n woordjie gewees nie, dit was nie net 'n belofte gewees nie, dit was nie net woorde wat gespreek is nie. Dit het 'n realiteit geword omdat hy gekies het om sy geloof in God te plaas. En daarom is dit so belangrik vir my en vir jou vermore dat ons twyfel die trekpas moet gee. Hy het 'n keuse gehad Abraham om te twyfel. Hy het hy kon gekyk het na sy omstandighede Resetunia. Nee, ons probeer al vir 60, 70 jaar dat dit nie gewerk nie. Dit kan nie werk nie. Fisies is dit onmoontlik. My omstandighede gaan dit nie toelaat nie. So hy kon getwyfel het, maar hy het gekies om nie te twyfel nie, maar om sy geloof in God te wortel. Twyfel moet die trekpas kry in my en jou lewe. Twyfel jou twyfel en glo jou oortuigings. Kan ek dit weer sê? Twyfel jou twyfel en glo jou oortuigings. Hier's nog 'n nog een wat jy kan gaan neerskryf in die speelhof waar ook al jy dit sal onthou. Twyfel jou twyfel en hou stewig vas aan jou geloof. Twyfel jou twyfel en hou stewig vas in jou geloof. Twyfel is altyd 'n keuse. Dis 'n keuse wat ek en jy maak. Twyfel gebeur nie net sommer in ons lewens nie. Dis 'n uh, dis 'n doelbewuste aksie, dis 'n keuse wat ek en jy moet maak. Jakobus 1 vers 6 tot 8 sê, maar 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel nie, want iemand wat twyfel, is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag um, wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So 'n mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al sy doen en late, moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. En dan nog 'n gedeelte in Josua 1 vers 9 sê: Onthou, dit is ek self wat vir jou hierdie opdrag gee. Wees sterk en vertrou my met alles in jou. Nie met 'n bietjie nie, met alles, met jou hele lewe. Moenie vir iets of vir iemand skrik of bang wees nie want ek die Here jou God is by jou waar ookal jy gaan. Twyfel is 'n keuse van môre. En dit is so belangrik dat twyfel die trekpas moet kry in my en jou lewe. Jy moet daardie keuse maak om te sê ek gaan my twyfel begin twyfel en ek gaan my oortuigings begin glo. Ek gaan my twyfel begin twyfel en ek gaan vas staan in my geloof in God. In sy karakter, in wie hy is, al verstaan ek nie sy ween nie. Want as ek my vertroue, as ek my geloof in God plaas, sal ek vas staan. Maar wanneer ek my geloof in situasies plaas in die lewe, sal ek deur die die wêreld, deur die, die elke dag se besige bestaan, deur die wind net heen en weer gewaai word en ek sal so so baie seer kry ook in die wêreld. Ek sal so soveel keer net faal en en weer opstaan en hierdie kan faal, maar wanneer ek my geloof in God plaas, sal ek vas staan want hy sal saam met my en jou wees. Daar's twee oorsake van van twyfel in my en jou lewe. Die nommer 1 is om jouself te vergelyk met ander mense of situasies, om jouself te vergelyk met ander mense. Dis hoekom ek en jy twyfel. 2 Korintiërs 10:12 sê, ons waag dit natuurlik nie om ons op een lyn te stel of die die vergelyk of te vergelyk met sekere mense wat sodanig dink van hulle self het nie. Hulle is dom. Hulle meet hulle self aan hulle eie maatstaf in vergelyk hulle self met hulle self. As God net perfekte mense gebruik het, was dit nie nodig vir sy genade nie. Was dit nie nodig gewees vir die kruisdood van Jesus Christus nie? Was dit nie nodig vir daardie redding nie? was niks nodig geweest nie want ons was almal dan perfek geweest maar Jesus gebruik onperfekte mense vir sy perfekte doel en daarom moet ons vashou in hierdie perfekte God moenie jouself vergelyk met ander mense nie jy is jy jy's uniek geskape jy's uniek gevorm God ken jou by die naam hy het 'n unieke plan en unieke droom vir jou lewe moenie dit waag om jou te vergelyk met ander mense nie. Daar is genoeg plastiek soos wat hulle as tieners sê daar buite. Daar's genoeg plastiek daar buite. Daar's genoeg fyk mense daar buite. Wees jy jy. Dan sal twyfel pad geen jou lewe. Wees gemaklik met wie jy is. Ek het al baie keer in die kerk gesê, skuis dat ek lag, maar uh, wanneer ek in die speel kyk in die oggend dan sê ek, "Sjoe, maar jy lyk mooi vanmôre, hè?" En ek weet ek is oorgewig, ek weet ek het foute en al daai goed, maar ek onthou wiesen ek is. Ek is God se. Ek is God se kind, ek is God se seun, ek is God se dienskneg. Ek is syne. En daarom, deurdat ek syne is, is ek perfek. Die tweede rede hoekom ek en jy twyfel of oorsaak dat ons twyfel is om te leef in ons verlede. Baie keer dan dan pak ons se ding aan in ons verlede en dan het ons gefail, ons het foute gemaak, ons het ons het nie geslaag nie en dan gaan parkeer ons daar. En dan dink ons dat as ek dit nou weer sou doen, gaan dit weer nie slaag nie. As ek nou weer gaan probeer om te oefen of reg te eet, dan gaan dit weer nie gebeur. Ek gaan net intendeel weer 10 kg optel. En ons is bang om daardie aksietre te neem of haar aksiestap te neem om te sê ek wil verander, want ons kyk die hele tyd na die verlede. Ons is daar geparkeer. Wanneer jy fokus op jou foute en veral op jou verlede, gaan jy verseker dit mis wat God vir jou lewe en my lewe beplan en ook die huidige oomblik gaan ons mis van God. Filippense 3 vers 13 tot 16 sê: "Nee broers en susters, ek reken selfs nie dat ek al is waar ek moet wees nie, maar een ding weet ek verseker: ek vergeet van dit wat agter my is. Ek vergeet van daardie foute, ek vergeet van van daardie mislukkings en ek trek my uit na dit wat voor lê." Ek jaag wendpaal toe na die hemelse prys wat God deur Christus Jesus aan my gee. Almal van ons wat geestelike wat geestelik volwasse is, behoort hierdie doel te hê. Ons vergeet van dit wat agter ons is en ons fokus op dit wat voor is. Ek onthou as atleet in in, in my skool daar wanneer ons, ek het altyd die langaste lande gedoen, dat ek altyd teruggekyk om um, om te sien waar is nou die die persoon wat ek nou verbygevat het. Hoe naby is daardie persoon? En ek kom daai my afrigter het altyd vir my gesê: "Moenie terugkyk nie. nie Jy's besig om jou spoed te breek. Jy's besig om jou konsentrasie vlak te breek. Jy's besig om jou fokus te verloor wanneer jy so terugkyk. Kyk vorentoe en, en fokus op die volgende doelwit, op die volgende doelwit." En jy of seker nie spyt wees nie. En wat doen ons baie keer? Ons kyk terug en sê wat het daar gebeur? Waar's daai fout wat ek gemaak het? En ons is besig om ons fokus te verloor. Ons is besig om ons geloof te verloor. God gebruik mense met rye te verlede. Mense wat van 'n slegte plek afkom, gebruik God in goeie goed. Wat saak maak is nie waar jy was nie, maar waarın jy vandag op pad is. Waarın is jy op pad? Hou vas aan God my liewe vriend. Wanneer ons ons lens herfokus, beloof God dat hy deur sy woord die volgende vir ons. Hy beloof sy krag vir ons. Josua 1 vers 5 tot 6, jou hele lewe lank sal niemand jou kan oorwin nie. Ek sal altyd by jou wees soos ek by Moses was. Ek sal jou nooit toe nie steeklaat of jou alleen los nie, wees sterk en vertrou my blindelings. Met hierdie versekering by Josua en ook vandag by jou en my kan ons doelgerig en sonder huiwering optree deur God se krag. Ons moet ook sterk en vasberade wees om die lewe in besit te neem wat God vir my en vir jou wil gee, deur die oorvloedige lewe wat slegs deur Jesus Christus gegee word. Ek en jy moet sterk en ons moet vasberade wees. William Booth het gesê die grootte van 'n man se krag lê in die mate van sy oorgawe aan God die mate van sy oorgawe aan God. 1 Korintiërs 4:20 sê die koninkryk van God is immers nie 'n saak van praatjies nie, maar van krag. Ek en jy moet besef dat geloof is nie 'n praatjie nie. Dit is nie iets wat ons om die braaivuur net kan praat nie. Geloof is 'n daad geloof moet dade wees dit moet aksiestappe wees in my en jou lewe en dan sal ons hierdie krag ontvang wat god vir ons beloof nog 'n ding wat hy vir ons beloof is wanneer ons ons uh, uh, ons herfokus op ons geloof en en ons fokus reg kry op god dan beloof hy sy ondersteuning joshua 1 vers 9 onthou dit is ek self wat hierdie opdrag vir jou gee wees sterk en vertrou my met alles in jou moenie vir iets of iemand skrik of bang wees nie want ek die Here jou god Die onveranderlike een is by jou oral waar jy gaan. Josua 1 vers 8 uit die boodskapvertaling sê: Jy moet hierdie wetboek van vroeg tot laat lees. Dink dag en nag daaroor uh, na, en maak seker dat jy alles doen wat daarin geskryf is. Maak God se woord daardie padkaart deel van jou lewe. God se belofte van ondersteuning en oorwinning is nie gebaseer op jou vermoëns of my vermoëns nie of on, op ons eie krag nie dis gebaseer op wie God is en ons kommitment ons oorgawe tot hom. So laat ek begin afsluit. My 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 familie, ek wil vir jou regtig bemoedig en en jou regtig motiveer om op God te steun in jou lewe. Om seker te maak dat jou geloof is stewig vasgeanker en die Here. Jesaja 1:5 6 solank soos wat jy lewe sal niemand jou kan oorwin nie. Ek sal altyd by jou wees, soos ek by Moses was. Ek sal jou nie los nie. Ek sal altyd by jou wees. Dis 'n belofte wat hy vir my en vir jou gee dat hy sal altyd daar wees. Mense kom en gaan in ons lewens baie kere. Baie kere is daar iemand wat ons so baie lank op gesteun het en dan is hulle iewes skielik weg en dan voel dit of ons hele lewe in mekaar stort maar God is altyd daar. Hy is alomteenwoordig en ek en jy kan teen hom steun. So 'n groot en belangrike vraag wat ek eintlik weer amper wil afsluit vir môre is op wêre steen jy die meeste in die lewe? Steen jy op iets of iemand of steen jy op God? Want ek wil vir jou vandag sê dat wanneer jy daai besluit maak om om God te steen, sal jy verseker vas staan. Spreuke 3 vers 5 tot 7. Vertrou op die Here met alles wat jy het. Moenie staatmaak op jou eie insigte nie. Vra na die wil van God in alles wat jy doen. Steen op hom. Raadpleeg hom. Konnekteer met sy hart. Konnekteer met sy wil vir jou lewe. Volg dit. Lewe vol uit. Lewe uitnemend vir die Here. Hy sal die regte pad vir jou wys. Moenie jou eie wysheid oorskat nie. Hou eerder die Here voor oë. Onthou jy daai fokus op God. Leef uitnemend deur jou geloofslewe te herfokus. Josua 1 vers 10 sê: "Josua het die beamptes van die volk beveel: Gaan die kamp deur en sê vir die mense: Maak vir julle padkos gereed, want oor 3 dae trek julle deur die Jordaan en gaan julle die land in besit neem wat die Here jou God julle as besitting gegee het." Hy sê: "Maak klaar." kry padkos reg. Kry jou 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 gevecht toerusting reg. Ons gaan oor hierdie Jordaanrivier. Wat is jou Jordaanrivier vir môre? Wat is jou onmoontlike taak vir môre in jou lewe? Wat is die hinder in hindernis, ekskuus, in jou lewe wat jy dink jy nooit sal kan oorkom nie? Wat staan vandag tussen jou en God? Wat is daardie Jordaanrivier? Hy het dit gesê, courage is not the absence of fear. Courage is the moving ahead in spite of your fear. Moed is nie die afwesigheid van vrees nie. Moed beweeg vorentoe ten spyte van vrees. Efesiërs 3:20 sê God is so magtig en so sterk. Juist met daardie krag werk hy ook in ons. Hy kan en het dinge vir ons gedoen waarvan ons nie eens kon droom nie. Ek vat jou terug na die heel begin toe ek jou gevra het. Dink vir jouself gou vinnig in wat kan jou lewe verander? Dit wat jy gedink het, dit wat jy gedroom het, God kan dit totaal en al oortref as jy hom sal toelaat. So, ek het 'n laaste vraag vir môre vir jou. Is jy gereed om jou fokus of om te herfokus op jou geloofslewe. Is jy gereed om die lens te herfokus? Is jy gereed om jou fokus te skuif na God toe? Is jy gereed om daardie eerste tree te neem om geloof nie net 'n woord in jou woordeskat te hou nie, maar om dit uit te leef na buite, prakties? Dan moet jou gebed vanmôre wees soos Samuel se. 1 Samuel 3 vers 9. Praat, Here, U dienaar Luister. Praat jare. Eet die jaar. Luister.